Vader, wat 'n voorreg om in U naam hierdie jaar af te skop. Wat 'n voorreg, Here, om U woord te hê wat ons rig, wat ons lei. Wat 'n voorreg, Here, om te weet dat al gebeur wat, Here, U is met ons, U stok en U staf lei ons, Here. U rig ons. Die toekoms is in U hande. Here, al kyk ons om ons, Here, en ons sit die nuus aan en ons hoor van al die negativiteit om ons. En goed, daar was nou Kerstyd, maar vandag is die beerdkrag weer hier. Loof die Here ook daarvoor. Want te midde van alles is U in beheer. Is U ons God. En ons is deel van 'n goddelike ekonomie. Ons is deel van U ekonomie. Ons is nie deel van 'n wêreldse ekonomie nie. En al gaan dit hoe om ons, Here, U is ons bron van hoop en voorsiening en vrede en geluk. En die geluk wat ons het en die vreugde wat ons vind, is 'n geluk wat van binne kom, vanuit 'n verhouding met Jesus. En vanuit die vryheid en die vrymaking wat ons het in U. Breek U woord vandag vir ons oop. Gee dat ons kan hoor wat U wil sê. In Jesus naam. Amen. Ek wil begin deur te vra, sommer net te vra. Het jy 'n verwagting by die Here vir hierdie jaar? Is daar iets, is daar sekere dinge wat jy spesifiek voor die Here bring, wat jy voor sy voete neerlê, waarvoor jy hom vertrou? As jy nog nie het nie, wil ek jou uitnooi, gaan sit stil en skryf neer. Skryf neer waarvoor jy die Here vertrou. Ek praat nie van nuwejaarsvoornemens nie. Baie keer is 'n nuwejaarsvoorneming 'n ding wat emosioneel is. Jy weet, jy, die nuwe jaar is hier, goed, ek moet nou 20 kilo's verloor. Jy weet, o, daar's 'n 21 dae vas, wat 'n geleentheid, nee, ek speel. Nee. Ek praat nie van 'n nuwejaarsvoorneme. 'N nuwejaarsvoorneme is nie altyd 'n verkeerde ding nie. Ek praat spesifiek van 'n verwagting wat jy koester vir hierdie jaar. Wat sit jy voor die Here se voete neer? Waarvoor vertrou jy hom? Is jy in afwagting dat jy geestelik op 'n ander plek hierdie jaar sal wees as wat jy laas jaar was? Amen. Is jy in afwagting dat die Here vir jou groter deure sal oopmaak as van tevore? Wat is daai dinge? En dit is so dat wanneer 'n ou stil raak, wanneer jy bietjie afskakel, dan begin jy bietjie perspektief kry op dinge. Is my interessant, die enigste ander tyd van die jaar wat ek dit beleef, is wanneer iemand in die hospitaal is. Ek beleef dit aan die einde van die jaar, wanneer mense tot rus te kom, dan bring hulle die lewe weer in oogskou. Nie almal nie, want sekere mense werk net een strook deur, okay? Maar ek beleef wanneer 'n ou in die hospitaal kom, en hy vir 2 weke plat lê op sy rug, dat die Here met hom begin praat, want ons is te besig. Ons is te aan die gang. Ons luister nie regtig wat die Here sê nie. Ons stap nie regtig by hom in nie. En ek wil jou uitnooi en jou uitdaag met die vraag, wat is jou verwagting van die Here? Waarvoor vertrou jy hom? Wat sit jy by sy voete neer? Waar is jy in jou verhouding met die Here? Wat is jy bereid om oor te gee aan hom? En toe ek stil geraak het die afgelope paar dae by die Here, toe kry ek net baie duidelik op 'n stadium waar die Here vir my sê, skrik wakker! En ons skrif spesifiek, en ek gaan nou daarby kom, wat hy sê, it is now high time that you awake out of your sleep.
Because now your salvation is nearer than when you first believed. En die skrif kom toe op in my, skrik wakker. En ek voel die Here sê vir ons as kerk, en die Here sê dalk vir jou vandag, jy moet wakker skrik in die gees. Moenie aan die slaap wees in die gees nie. Onthou nou, die duivel gaan nie op vakantie nie, God ook nie. En baie keer, wanneer het kersttijd is en het tijd van afskakel, dan vind jy mense skakel sommer af geestelik. Nou is ek verder weg van die Here. Ek laat gaan wat my geestelike discipline aanbetref. En ek glo, die Here wil vir ons sê, skrik wakker. Word wakker in die gees. Sit jou geestes barometer en geestes ingesteldheid aan, want die Here is op die punt om iets nuuts te doen hierdie jaar, en jy moet intap in wat hy wil doen. Jy moet oorgee aan wat hy wil doen. Daai verwagting wat jy nodig het om te hê, gee oor aan die Here. Skrik wakker. En toe kom het by my op hierdie ding van iemand wat in die wegspringblokke sit, en iemand wat staan op julle merke gereed, en is daar 'n gang. En baie keer is het asof ons op ons merke is, ons is gereed, maar ons gaan nie, ons vat nie die beloftes van wat die Here vir ons gegee het nie. Ons tree nie in die nuwe seisoen nie. Ons vat nie die oorwinning nie. Dit is asof ons nie uit die staanblokke uitkom nie. En die Here wil, ek glo, ons uitdaag om uit die staanblokke uit te kom. Om net oor te gee aan hom. Dis waaiers wat verskyn. Geweldige wetenskaplike waaiers. Geïmproviseerde wetenskaplike waaiers. Oké. Okay. So, ek wil graag hê, het jy jou Bybel hierso? Blaai saam met my na die boek van Romeine. Romeine hoofstuk 12. Kan ek vra? Ek gaan dit weer vra en ek gaan dit vir die volgende aantal Sondae vra. Ek bedien vir die volgende 3 Sondae en ek gaan jou elke Sondae vra, het jy jou Bybel? Ja. Oké, okay? Kan jy vir my jou Bybel oplig? Vat hom sommer so. Oké. Okay? Lig my jou Bybel op as jy hom het. Dankie, die 5 wat het het. Oké, okay, daar sy. Dis meer ouens as die vorige diens. Ek is so bly, julle het gereageer. Want ek gaan begin vra, waar is jou Bybel? Hou hom net daar vir die oomblik. Oké. Okay. Sê saam met my, hierdie is my Bybel. Dis die woord van God. Dis die riglyn vir my lewe. Dis heuning om my lippe. Ek wil meer van dit hê. Dis lekker. Amen. Amen. Daar sê. So, wanneer jy kerk toe kom, wanneer jy na die gemeenskap van gelowiges toe kom, bring jou Bybel. Amen. Moenie jou Bybel by die huis los nie. Moenie verwag die kerk moet vir jou al die Bybelskrifte op die bord gee nie. Bring jou Bybel. Dis jou Bybel. Jy weet waar daai skrifte staan in jou Bybel. Is dit nie so nie? Jy moet hom in die week weer gaan vind, want jy moet onthou, daar op die boonste regterkantse hoek met daai opskrif, staan daar die volgende, ek gaan hom opsoek hierdie week. Want die vyand roer ons, want ons ken nie ons woord nie. Is dit nie so nie? Ons het nodig om in te tap in die woord van die Here. Goed, Romeine hoofstuk 12. Ek gaan tussen Romeine hoofstuk 12 en hoofstuk 14 wees. En ek het rondom hierdie onderwerp op julle merke gereed. Gaan! Het ek 'n klomp skrifte wat ek voel die Here vir ons wil gee. En het kom neer daarop dat die Here ons eindelijk prakties met sy woord uitdaag om ons lewens opnuut oor te gee aan hom. Om in te tap in dit wat hy wil doen. Kom ek lees net die eerste 2 skrifte in Romeine hoofstuk 12, baie bekend. En ek het al baie keer uit die skrifte uitbedien en ek wil het net vir ons weer in oënskou bring. En nou doen ek 'n beroep op julle, broers. Op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as lewende en heilige offers
wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van julle godsdienst wat julle beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sien julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Hierdie skrif begin jy te sê, nou doen ek 'n beroep op julle, op grond van die groot ontferming van God. Daar's 'n perspektief wat ons nodig het om te hê. Die Here het vir ons soveel genade gegee. Die Here se vryspraak oor ons is incredible. Sy genade vir ons is vars en nuut elke dag. En in die lig van daai genade, sê Paulus, in die lig van God se ontferming oor jou, daag ek jou uit om te sê, gee jouself opnuut oor aan die Here. Die ou vertaling sê dat jy jou liggaam as 'n lewendige heilige offer vir die Here gee. Dis die een ding, hier's twee goed wat uitstaan. Hy praat van 'n liggaam as 'n lewendige heilige offer en hy praat van jou denke wat jy moet oorgee tot vernuwing deur die Gees van die Here. So eerstens moet ons besef, 'n liggaam wat oorgee dat jy jouself as 'n lewendige heilige offer gee. En dit gaan hier oor wat is vir God aanneemlik. Dis die wesenlike van julle godsdienst. Ek kan nie anders as ek die genade van God besef en besef dat hy my vrygespreek het, waarvandaan hy my gehaal het en waartoe hy op pad is my, kan ek nie anders as om te reageer deur te sê, ek gee myself nou vir u. Want ons bring nie meer diereoffers nie. Ons bring nie ander offers nie. Die offers wat ons het om te gee, is die offer van 'n liggaam wat oorgegee is aan die Here tot sy diens. Is dit nie? Dis die wesenlike, dis die rasionele, sê die een vertaling, reaksie wat jy kan hê. Dis amper die enigste reaksie wat iemand wat werklik die evangelie verstaan, werklik God se vryspraak verstaan, is die enigste reaksie wat jy denkbaar kan hê by die verstaan van vryspraak, van genade, om te sê, ek gee myself totaal en al vir u, Here. Ek gee myself totaal en al oor aan u. Nie meer my wil nie, ek wil u wil najag. Nie meer my gedagtes nie, nie meer my denke nie, nie meer my maniere nie, maar u. Ek wil u sentraal plaas in my lewe. Die engel sê dan, hy sê, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Conformity versus transformation. Conform versus transform. Conform praat van dat jy stadig maar seker begin vorm aanneem om te lyk soos die wêreld om jou. Dat wat vir jou belangrik is, die goeders is wat belangrik is vir die wêreld. Dat dit wat jou prioriteitslys bepaal, die wêreld bepaal dit. Jou skedule, jou program word bepaal deur wat die volgende TV-program is op die TV, die volgende fliek wat in die cinema wys, die volgende nuwe vertoning wat die wêreld vir jou kan bied. Jy lyk later aan soos die wêreld, jy tree op soos die wêreld, jy doen soos die wêreld. Conformity. Do not conform to this world. En aan daai wêreld praat van 'n wêreldse stelsel. Moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie, sê die ou vertaling. Dit gaan oor 'n wêreldse stelsel wat my en jou wil insluk. En in die begin van die jaar wil ek vir jou sê, op julle merke gereed, is jy reg om die wêreldse stelsel te weerstaan om jou. Want die wêreld gaan vir jou sê, 2020, hier's 'n geleentheid vir meer skuld en vir dit en vir dat. Maar God sal sê, dis die geleentheid om jou liggaam, jou hele wese, oor te gee as 'n lewendige, heilige offer aan my. God roep die kerk tot heiligmaking.
nie tot wereldsheid nie. God soek 'n kerk wat God gesentreerd is, God geprioritiseerd is, Jesus in die middel is, in die wereld wat geen krag het nie, want die systeem het jou vas. En jy hardloop van bakboot na stuurboot, en jy is in die rat race besig met wereldse dinge, en jou prioriteit is nie reg nie. Moenie aan hierdie wereld gelykvorm, do not be conformed, but be transformed. En die transformed is die woord metamorfose. Gaan deur 'n metamorfose, word verander deur jou denke te vernuwe. Dink nuut. So daar's twee goed wat hierdie skrif ons uitdaag spesifiek, ons liggame aan hom te gee en ons denke aan hom te gee. Ons denke, hier is die waar die oorlog plaasvind julle. In ons denke, want die vyand val ons aan in ons denke. En het kom uit in ons liggaam. Het kom uit in ons liggaam. Het begin in ons denke. En ons denke kry ons liggaam om na ongeregtigheid te wandel. Is het nie? En ons moet ons liggaam en ons denke oorgee aan hom. En besef dat die Here roep ons tot opoffering. Opoffering beteken ek gee prys. Nie my wil nie, u wil. Nie wat ek wil nie, nie wat ek belangrik ag nie. Wat ag u belangrik? Wat is vir u prioriteit? Nie my gemak en wat ek soek. En ek wil terugsit. En as iets nie na my sin gaan nie, dan wil ek veroordeel en kritiseer nie. Nee, ek soek u. Ek soek u. Kom uit jou wêreldse denke. Word nuut met die lig van Christus. Dat die lig van Christus oor jou skyn. En dan laastens, 'n kerk wat uitgedaag word tot 'n lewenstyl van heiligmaking. Wees heilig, sê die Here. 'N lewenstyl van heiligmaking. God gesentreerd. God gefokus. Oorgegee aan die Here. Laat hy jou denke vernuwe. Word meer soos hy. Eeg en ek het toe met hierdie gedagte in gedagte het ek deur die volgende paar hoofstukke gewerk. Nou ek wil net so twee stukke nog uitlig. Die tweede stuk blaai saam met my na hoofstuk 12 net bietjie verder vanaf vers 9. En ek wil net hierdie vir jou lees. Eeg en hierdie stuk het my aangegryp, want waaroor gaan dit? Dit gaan oor 'n lewenstyl wat oorgegee is. Dit gaan oor 'n hele lewe wat sentreer om Christus. 'N lewe wat nie sentreer rondom die wêreld se denke en patroon en manier nie. 'N lewe wat gesentreerd is rondom Christus se denke. Christus se prioriteit. Christus se manier. Se optrede. Se gewoontes. En ek is in myself uitgedaag hier. Wat maak jy met jou tyd, Jacques? Wat maak jy met jou vrye tyd? Waar spandeer jy dit? Hoe spandeer jy dit? Is jy besig om in te tap by die Here? Of is jy besig om terug te sit agter 'n TV? Of is jy besig om in te tap by die Here? Dis sommer net een ding. En dan sê hierdie skrif, hoor hierson, vanaf vers 9. Die liefde moet opreg wees. Verafskie wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon broeder, hartlike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Ek wil hê jy moet mooi hoor hierdie stuk. Dit is geweldig prakties, amper in jou gesig. Wat die woord jou uitdaag oor hoe tree jy op. Jou liefde moet opreg wees. Die Engels praat, hy sê, your love needs to be without hypocrisy. Met ander woorde, jou liefde moet nie aanplakkerig wees nie. Dit moet nie liefde wees wat voorgee
Ach, ach, goeiemôre. Ach, hemel, hallo, hoe gaan dit? Ach, wonderlik om jou te sien. Jy hoor my wat ek sê. Liefde moet nie aanplakkerig wees nie. Ek moet genuine wees in my omgeving. Is ek net besig om vriendelik en goedgunstig te wees teenoor almal, maar ek het nie werklike liefde nie. Wat is werklike liefde? Om iemand se nood raak te sien en ingestel te wees op daai persoon se nood en se behoefte en uit te kyk vir 'n geleentheid om Christus te wees vir hom. Dis liefde. Maar ons is in 'n samelewing wat goedgesindheid liefde oppervlakkig is. Ons is vriendelik met almal by die werk, by die til, waar ons ook al gaan, ons is vriendelik. Maar ons kyk nie regtig uit vir mekaar se behoeftes nie. Ons is nie regtig daar waar ons in iemand se lewe belê nie. Hoor julle? Ons is vriendelik. Die wêreld is vriendelik. Wêreld is nie ongeskik nie. Goeie customer service is wees vriendelik. Maar God daag ons uit tot meer as net vriendelik en goedgesind. Die Here daag ons uit om werklik om te gee. Om werklik van onsself te gee, om werklike broederliefde te betoon aan mense. Kom ons lees 'n bietjie verder. Hy sê: Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig. Dien die Here. Verbly julle in die hoop. Staan vas in verdrukking. Volhard in gebed. Help die medegelowige in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers. Ja, seën hulle. Moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eie wys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie, geliefdes. Maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskryf, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want jy dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Moet jy nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Hierdie is vir my uitdagend, hierdie stuk. As 'n kerk dit kan wees, het ons gewen. As ons op 'n plek kan kom wat ons werklik liefde opreg toon. Wat ons werklik omgee vir mekaar. Word nie net die gesiggie is wat ek opsit en 'n front wat ek voorgee nie. Maar dit opregte, ware, intense liefde is. Liefde sonder om voor te gee, liefde sonder om oppervlakkig te wees. Tot werklike liefde wat die nood in ander mense se lewens aanspreek. Ek voel die Here sê ons moet sensitief raak vir mense wie 'n bewys van God se liefde in jou soek. Ek dink daar's soveel mense wat niks te doen wil hê met die kerk nie. Wat hulle self isoleer van mense, want hulle het seer gekry. Want iewers het die kerk hulle teleeggestel, iewers het 'n Christen op hulle getrap en hulle weggestoot. En ek en jy, wat die liggaam van Christus is, het nodig om sensitief te raak vir daai persoon, daai individu wat die Here vandag oor jou pad wil stuur, wat 'n bewys van God se liefde in jou soek. Wat in jou sy liefde wil sien. En sou jy daai liefde opreg toon, sal daai persoon blom. Sal die Here iets wakker maak van sy liefde
in die persoon. Dien die Here. Hoor die opdracht, dis alles werkwoorde. Dit is uitdagend om te sê, vat jou liefde en sit jou liefde om in dade. Sit jou liefde om in acties. Moenie dat jou liefde net bly by, ag ek is vriendelik nie. Laat jou liefde oorgaan na daadwerklike optrede teenoor iemand anders. Hy sê, dien die Here. Verbly jou, hoor die werkwoorde, staan vas, volhard, help jou medegelowiges, seën jou vervolgers. Dis alles werkwoorde. Dis alles besig om ons uit te daag om te doen. Om nie net te sê nie, om nie net te praat nie. Want hier wanneer ons by mekaar is, is maklik om te praat oor die woord, te praat oor wat die regte optrede is. Maar wanneer ons daar buite kom om waarlik te doen, om doen mense te wees. Wees eensgesind, moenie hooghartig wees nie. Moenie eie wys wees nie. En dan sien ek heeltyd hoe hy die vlees aanspreek. Want is so maklik om eie wys te wees. En die oomblik as ek eie wys is, het ek my geleentheid verloor om God se liefde te wys. Want nou is ek reg. My opinie moet nou geld. Jesus, ek praat met myself. Die ou is net so dan, waar jou opinie nou belangrik is. En waar jy jouself moet laat geld. Dan sê die Here nee, moenie wys in jou eie oë wees nie. Moenie hooghartig wees nie, maar assosieer jouself met die nederige. Assosieer jouself met die persoon wat neerlê. Wat bereid is om op te offer. En as ons en deesdae hoor ek al hoe meer mense wat half as gevolg van die goed wat in ons land aan die gang is en die korrupsie op hoë vlak en die ongeregtigheid en plaasaanvalle, is asof ons mense, en ek hoor baie mense, koester later aan, 'n stuk antagonisme, 'n stuk vergelding. Ek wil iemand vergeld, man, mag daai ou net kry wat hy wil hê. En dan sê die woord hier, so duidelik, moenie self wraak neem nie. Laat het u toe, oor aan die oordeel van God. As jou vijand honger is, geef vir hom kos. As hy dors is, geef vir hom iets om te drink. Onthou, in opregtheid. Nie aan plakkerig nie. In opregtheid. In opregtheid. Moet nie jou deur die kwaad laat oorwin nie. Maar oorwin die kwaad deur die goeie julle. Ek en jy die vermoë in ons om goed te doen, om liefde te saai, al is daar net kwaad ons en haat ons, dit maak nie saak nie, hoe erger die duisternis om jou en my word, hoe groter die geleentheid vir my en jou om die lig van Christus te skyn. Hoe swakker het met ons landse ekonomie gaan, en hoe meer geweld daar is, loof die Here, want is 'n groter geleentheid vir die lig van Christus in my om te skyn. Nie die geleentheid voel ek om te vlug nie. Ek wil jy stap na waar die lig die nodigste is. En daar my lig gaan skyn. En daarom sit die Here jou daar waar jy is. Jy voel dalk, Jesus, ek wil net uit hierdie werksituasie. Ek wil net weghardloop. Ek kan nie meer 'n dag langer hierdie persoon vuis nie, dan sê ek vir jou, dink mooi, het die Here nie juis jou daar geplaas nie. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Gee die goeie. Saai die goeie. Saai dit. Saai dit. Wanneer jy saai, doen jy dit sonder om iets terug te verwag. Want dis agape liefde, opofferende, onvoorwaardelike liefde, wat nie gepaard gaan met verdienste nie.
Dis agape liefde. Om werkelijk te sê, ek hee jou lief, al het jy my nie terug lief. Ek is vriendelijk met jou, ek sal gee vir jou, ek sal jou help in jou nood, al gooi dit terug in my gesig. Sal ek gee. Want dis Godse hart. Dis Godse hart. Ek wil Godse hart uitleef teenoor jou. Oorwin die kwaad deur die goeie. Ek wil jou vat nou na 'n derde stuk in hierdie skrifgedeelte. Blaai na hoofstuk 13 vers 11. En ek kon net sowel met hierdie stuk begin het. Hoofstuk 13 vers 11. Ek wil begin deur dit in die Engels te lees, in die New King James Version. Want hy is net soveel striking, en dis hoe die Here met my eindelijk gepraat, soos ek in die begin van die boodskap gesê het. Hy sê, and do this, menende, alles wat hy nou in die context van die afgelope paar hoofstukke gepraat het. En jy kan gerus verder gaan lees, want hy praat op 'n stadium oor ons wat nodig het om te onderwerp aan die owerhede wat oor ons gestel is. Gaan lees dit. In hoofstuk 13, in die begin. Want daar is soveel mense wat sê, ek het nie 'n saak met hierdie regering nie. Want dit en dat en dat. Dan sê die Here, as jy rebelleer teen die regering, rebelleer jy teen my. Ek het die regering nagestel. Hy sê dit. In soveel woorde. Ek kan nie my president afkraak nie, want dan gaan het sleg gaan met my. God het hom daar gestel, ek sal lewe oor hom spreek. Ek sal bid, Here, as hy nie daar moet wees nie, verwyder hom, soos wat net u kan. Maar ek sal hom eer en vir hom bid en lewe oor hom spreek. Want dis wat die woord van my vraag. Dis wat die woord van my vraag. En hy sê, betaal aan die keizer wat hom toekom. Maar betaal aan God wat hom toekom. Gee jou lewe vir die Here. Gee aan die Here oor. Laat hy jou voetstappe rig. Excuse, in die Engels. And do this, knowing the time, that now it is high time to awake out of your sleep. For now our salvation is nearer than when we first believed. The night is far spent. The day is at hand. Therefore, let us cast off the works of darkness and let us put on the armor of light. Let us walk properly as in the day, not in revelry and drunkenness, not in lewdness and lust, not in strife and envy. Hoor nou mooi, vers 14. But put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to fulfill its lusts. Ek gaan hom vir julle in die Afrikaans ook lees. Luister mooi. En dit is alles nodig omdat julle weet hoe laat het is. Die uur is reeds daar dat julle uit die slaap wakker moet word. Want die tyd van ons finale verlossing is nou, nader as toe ons tot geloof gekom het. Die nag is byna verby, dit is amper dag. Laat ons dan opbou met die werke van duisternis en laat ons die wapens van die lig opneem. Hoor daai Engels, let us put off the works of darkness. Let us put on the armor of light. Laat gaan die werke van duisternis en neem die wapenrusting van die lig op. Ok, hy gaan aan, vers 13, ons moet wel voeglik lewe, soos dit in die daglig hoort. Daar moet geen drinkery en uitspattigheid wees nie, geen ontug en onsedelikheid nie, geen ruzie en jaloesie nie, nee. Julle moet lewe soos volgelinge van die Here Jesus Christus en nie voortdurend daarop uitwees om julle sondige begeertes te bevredig nie. Dis die 83 vertaling. Hoorom in die 53 vertaling? Beklee julle met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeertes te bevredig nie.
Ek in hierdie stuk daag my uit. Die Here sê, word wakker. Word wakker, kerk. Waarmee is jy besig? Want jy laat toe dat die wêreld jou insluk. Jy raad daai visie toe in jou midde. Jy is jaloers op wat iemand anders het. Jy laat onsedelikheid toe. Laat gaan die werke van duisternis. Skrik wakker. Want ek die Here met jou God wil my lig oor jou skyn. Maar jy is vasgevang in 'n patroon. In 'n denkwyse van duisternis. Laat toe dat ek jou vernuwe. Laat toe dat die lig, dis dag, staan op. Wandel soos iemand wat in die lig wandel. Wandel in geregtigheid. Julle hoor. Beklee jou met die Here Jesus Christus. Beklee jou met die Here Jesus Christus. En maak geen voorsorg, geen voorsiening vir die vlees nie. Nou in die Grieks beteken daai woord provision, make no provision for the flesh. Dit beteken om te sien vooraf, om te dink vooraf. Sonde gebeur nie sommer net nie, julle. Jy besluit. Jy dink dit. Jy bedink sonde voor dit gebeur. Hy sê, moenie eers daai gap, moenie eers daai gap vir die vyand gee om sonde 'n houvas te maak. Moenie eers daai gaatjie oopmaak vir aanstoot nie. Moenie eers daai deur op 'n skreefie oopmaak vir 'n rusie om te ontstaan nie. Wees waaksaam om op te offer, om te laat gaan, om in ware liefde te wandel met mekaar, want ek soek 'n kerk, sê die Here. Ek soek 'n bruid wat my kan reflekteer na die wêreld. Wat my kan openbaar na die wêreld. God is op soek na 'n bruid. Hy wil 'n kerk oprig wat homself kan openbaar aan die wêreld. Maar jy kan nie God openbaar as jy vasgevang is in 'n wêreldse denkwyse nie. Op julle merke, is jy gereed? Kan ek sê gaan? Het jy oorgegee? Het jy gesê, Here, ek gee my hele lewe vir U. Ek gee my hele lewe vir U. Wimpie, skies, as jy net in die gitaar kan nader staan. Ek gee my hele lewe vir U. U is my rots. Ek wil nie langer vasgevang wees in goed. Hoor my, petty goed. Wat my vashou. Ek wil daai nuwe denkwyse aankweek. Ek wil geen voorsiening maak vir die vlees in my lewe nie. Ek wil opoffer as dit nodig is. En daarom sê ek, dis 'n geleentheid, ons roep 'n gemeente op te sê, kom ons vas 21 dae. Sit as 'n gesin saam en sê, ons gaan hierdie 'n geleentheid maak om die Here se aangesig te soek. Dis die goed waarvoor ons die Here vertrou. Dis die dinge wat ons wil neerlê. En hy het ou triks, die vyand. Hy vang jou met ou triks. En jy weet dit. En jy moet laat gaan. En jy moet sê in die naam van Jesus, gaan ek nie hierdie goed toelaat nie. Ek weet waarvandaan jy kom. Maar Jesus Christus het vir my oorwinning gegee. Ek is 'n nuwe skepsel in hom. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. God is 'n God van tweede kanse. En die vyand wil jou in veroordeling hou. En hy wil vir jou sê, jy is nie goed genoeg nie. Maar in die naam van Jesus sê ek vir jou, dis 'n leuen. Want jy is goed genoeg.
Want hy wat jou goed genoeg maak, sy naam is Jesus. Amen. En het gaan nie oor jou standaard nie. Gaan nie oor wat jy het en nie het nie. Dan sal nie een van ons dit maak nie. Dit gaan oor wat hy het. Het gaan oor sy lewe. Het gaan oor Jesus se offer aan 'n kruis. Wat hy bereid was om alles vir jou te gee, sodat jy kan meer lê vir hom. 2020, Here. Ons gaan hierdie jaar in die eerste kwartaal gaan ons 'n reeks aanpak wat sy naam is: Gee ons Here 'n 2020 visie. Gee ons duidelike visie. Jy sal hoor wat ons tema as gemeente van die vir hierdie jaar is. Dit gaan daaroor dat die Here ons oë sal oopmaak. Mag die Here jou oë oopmaak dat jy duidelik die wil van God kan onderskei. Dat jy duidelik die vyand se aanslag sal sien kom en wanneer dit kom, autoriteit in Christus neem, sê in Jesus naam, jy het nie plek in my huis nie. In Jesus naam, jy het nie plek in my huwelik nie. In Jesus naam, jy het nie plek in my liggaam nie. Ek vat dit nie. Ek vat nie die aanslag van die vyand. Want in Jesus naam, God wat in my is, is groter as hy wat in die wêreld is. Hy wat in jou is. Hy het sy lewe vir jou gegee. Wat anders kan ek en jy doen as om te sê, ek gee my lewe vir u. Daar's geen ander reaksie. Daar's niks anders wat ek kan doen nie. Want ek het besef waarvandaan hy my gebring het. Ek het nodig om oor te gee. Ek het nodig om oor te gee. Kom ons bid saam. Here, ons kom voor u in absolute verootmoedigheid, Here. En ons besef, ons is niks as het nie is vir u nie. Alles wat ons het is u sin. En ons besef dat soveel keer hou die vyand ons vas. In ou gewoontes, ou patrone. Maar Here, hierdie skrif sê vandag, mag ons ons liggame as lewendige, heilige offers vir u gee, hierdie jaar. En sê, Here, maak ons nuut. Ons wil nie vasgevang wees in 'n wêreldse denkpatroon nie, maar Here, ons wil los wees. Ons wil vry wees in 'n hemelse denkpatroon. In 'n oorwinnaarsmentaliteit. Want die oorwinning is nie uit onsself nie. Die oorwinning is in Jesus Christus en hom alleen. Here, ons eer u vir u oorwinning. Ons eer u vir die kruis wat leeg is. Die graf wat leeg is en Jesus Christus wat opgestaan het. En die dood en sonde oorwin het. Here, mag ons 'n verwagting koester. Mag ons in afwagting wees dat u gaan deurkom vir ons. Want u sê, humble yourself before the sight of the Lord and he will lift you up. As ons onsself voor u verneder, as ons onsself voor u neerlê, sê u, u sal ons oplig. Ons wil nie wys wees in ons eie oë nie. Ons wil nie ons eie planne bedink en maak nie. Here, ons gee onsself oor in u hande. U is ons rots. U is ons lewe. U is vir ons goed.
daar is werkelijk niemand soos U nie. Terwyl die oog gesluit is, as jy op jou hart het, ek het nie 'n spesifieke uitnodiging nie. Maar as jy voel, jy het nodig om in reaksie op dit wat gesê is, net te staan en jou hande uit te steek na die Here toe, doen dit. Asseblief. Dankie. Enige hou. Daar's nie 'n spesifieke uitnodiging. As jy voel, man, ek moet staan en ek moet oorgee aan die Here, doen dit saam met my. Dankie, Here, dat U elke een ken. Dat U ons by die naam ken. En dat ons almal mense is. En Here, daar's tye wat ons swak is en daar's tye wat ons sterk is. Maar Here, in U is ons altyd sterk. In U is die oorwinning altyd daar. En ek bid, Here, vir daai verwagting van deurbraak. Dat U sal kom en deur sal breek in elke individu, elke gesin, elke huwelik hier. In die naam van Jesus. U ken elke hartsbegeerte. U weet ons swakheid, Here. U weet waar ons trek. En in die naam van Jesus bid ek vir U Gees. Om elkeen toe te vul met U liefde. U genade. U vrede. En dat U hierdie jaar vir ons 'n jaar sal maak met nuwe perspektiewe, nuwe lewe, nuwe denkwyse, 'n nuwe begin in die naam van Jesus. Wees ons genadig, Here. Waar ons swak is, kom ontmoet ons. Waar ons nie kan uit onsself uit. Ons het U nodig. En dankie, Here, dat U ons ken. Dat U in ons gees inspreek. En dat U vrymaking bring. In die naam van Jesus. Amen. Sit net vir 'n oomblik, ek wil net gehoorsaam wees aan die Here. Ek wil vra.